So wat is hierdie plek? Dis so Magoebaskloof dam wat daar agter my lê. Ek gaan nou nie nader loop nie. Dit is besig om donker te raak. Dit is nou 5:10, want dit is nou, ons is nou in die winter in. En dis skaars Mei. Maar mense is dankbaar, want selfs die winter bring ook goeie dinge. Somer is lekker warm, goed lyk mooi, reën en so aan. Maar winter kom daai koue en dis weer 'n ander rusttyd. Rusperiode, ander produkte wat inkom, die ander streke wat ons peppers by kry, kom in produksie in. En so gaan dit elke jaar. So ja, dit was 'n hektiek dag vandag gewees. Ek was kratte gaan tel het. Daar so op Letsitele toe gegaan. Daar twee pakhuise getel. Die eerste pakhuis wat ek daar getel het, al daai palette kratte te mekaar gestaan. So mens kon dit net tel nie. Toe moes 'n forklift driver die goed uitbring en probeer rangskik en ons tel so tussenin en twee palette toe omgebliksem en die ou is net soos in jerre en sy super en die bestuurder daar so sy kak hom uit en ek staan maar net so, jy weet, I'm just here for the enjoyment. En toe Hoedspruit toe. Daar so, dis 'n bietjie van die mekaar speel. Dis 'n mooi dorpie, ja. Maar hy is so langwerpig. Ek weet nie wat is, jy vir kilometers, dit is soos buite die dorp, is 'n 60 sone. Toe ek dit klaar getel toe, moes ek die ander boer is in Ohrigstad. Maar toe ek vir hom begin jaag sien toe, want dis toe nou al soos in amper 3 uur. En dis omtrent 80 kilos sien toe en dit lyk nie nou fantasties, dit is sulke kronkel op die kaart. En maar gelukkig toe bel ek die ou, want hy het nie vir my lekker aanwysings gegee nie. En hulle sê vir my die plek is in Ohrigstad en dis omtrent al wat ek sê, nee, dis nie daar nie. Dis in Letsitele. So met ander woorde, ek kon eintlik, toe ek die ander twee getel het, kon ek ook daai boer getel het. Want hulle pakhuis is nou daar so. Toe is ek teruggery, maar ten minste dit is toe 'n korter afstand toe van daar waar ek is. Nou is ek terug Letsitele toe as wat ek Ohrigstad toe ry. So ek het regtig nie gedink ek gaan vandag klaar kry nie. Thank goodness het klaar gekry en ek het 'n koppie koffie gekoop en 'n broodjie en het geëet. So ek is nou op pad terug huis toe. Laas week, ek kan nie eens daarvan praat nie. Dit is 'n verskriklike week gewees eintlik vir my. Dit is net soms ek gaan deur soos 'n dip. Emosioneel, ek skielik kan begin dinge net te erg word en jy verstaan nie waar jy is nie. Ek dink is soos 'n, jy's net stupid. So Dinsdag toe gaan ek toe na my bestuurder toe om net te sê, want my verlof moes die week, ek moes 2 weke verlof vat, dit moes die week begin het, en net te sê, ek gaan nie op termyn nie, kan ons dit maar uitstel, 'n week uitstel, laat ek kyk of ek die krattelling goed alles gedoen kan kry, die groeiprogram alles gedoen kan kry, want ek is net nie by nie. Ja. Nou wil ek die ding sê, en toe flippen, ek sit daar so en is net soos in my emosies en ek sluk daar soos Die kraan het teruggesluk amper nie. Ek het so poepel gevoel. Ek voel nog steeds soos 'n poepel oor dit. En sy is nou moerse geworried gewees en goed is en ek wil nie hê sulke tipe goed nie. Maar toe, nou die dag, toe is die naweek, Sondag, toe praat ek met Lani en ons praat so oor my ma, oor Eduard het opgekom, my broer, en toe praat ons so oor my ma, wat ons begin praat het, oor goed as wat sy gedoen het. En wat ek gepraat het oor wat goed wat ek nou onthou en besef ek eintlik dit was nie ideaal nie. Dit was nie ideaal nie en daar was eintlik geweldige goed wat ek deurgegaan het. En ek kan nie eintlik as ek kyk na dit, is dit 'n wonderwerk dat ek taamlik normaal is. Wel, ek is nie heeltemal normaal nie, ek is 'n bietjie weird, maar taamlik normaal kan aangaan en operate en om te wees op die vlak waar ek nou is. So ek verstaan, ten minste ek self, dis verstaanbaar dat ek soms net nie kan cope nie. Dis nie omdat ek useless is of iets nie. Dis net soos in hierdie groot monster wat agter geslote deure vir so lank gehou het, wat soms en jy vergeet half van die monster eintlik, maar hy is daar, hy beïnvloed alles in jou lewe, daai herinneringe en goeters en die skade wat aan jou gedoen is en die monster is eintlik nog steeds daar en hy kom 'n bietjie uit en vee jou plat. En is nie omdat jy useless is en jy dink, ek dink ek is normaal en goeders, maar eintlik is dit nie, want daar is 'n geskiedenis en ek het nog nooit oor dit gepraat nie en ek wonder soms of ek oor dit moet praat met mens ou koeie, die sloot uitgrawe. Sal dit help om deur al die goed weer te werk en jy weet, sal dit verligting bring? Ek weet nie, want het voel vir my, wat as jy dit nou doen en dan is dit nou al daai pyn en goed terug en nou het jy geen skans nie. Jy het vir jare 'n skans nie opgebou, maar nou is daar geen skans meer oor nie. So nou, wat word van jou dan? En ek het iemand anders gesien wat dieselfde storie gehad het en hulle gaan vir berading en goed is, maar dis asof hulle half erger is nou. Jy weet, voorheen het hulle gekoop en nou is dit soos in, nou kan hulle glad nie koop nie. So ek wonder net soms of mens moet praat oor sulke tipe goed, want aan die ander kant, mense wil nie hoor nie, en niemand sal luister na dit. Die goed wat ek oor praat, hulle wil dit nie hoor nie, want is eintlik, in 'n mate is dit te erg. En ek verstaan dit by ma, sy het daai sielkundige probleem gehad, sy was nie in staat tot beter nie. Dit was soos in, daar was net 'n vieslike anglisisme, destruktiwiteit omtrent hoe sy nou in die wêreld gekyk het. So ja, en dit is nou ongelukkig, was ek en my broer was die slagoffers van dit, en ek sien hy sukkel met sy gesondheid, hy sukkel met sy geestelike gesondheid, en dit maak my baie hartseer, en ek sien ek self sukkel nou deesdae. En ek sê vir my Lani ook, ek kan nie sien, dis hoekom geen verhouding, geen vriendskap ooit uitwerk met my nie, want dit is soos in, ek cover dit alles mooi op in hierdie pragtige glans geskenkpapier, en mense like wat hulle sien, maar dan soms dan sien hulle wat onder dit lê, en hulle like dit nou nie, want dit is 'n verrassing, dis eintlik, hulle het dit nie verwag nie, en dan is dit net te veel vir hulle, en as ek ook soos in, ja, go well. Maar ek sal myself nooit dooi nie. Ek was DI stadium gewees en soos ek een keer van iewers 'n video gesê, ek sal nie, I won't go, I will stay. Jy weet, vir nou. Want die eerste is as jy doen dit met die eie pyn uit te doof, maar dan wat doen jy omtrent die pyn vir ander mense? Wat as gevolg van wat jy nou so dit gedoen het. Hulle is in 'n flat spin, hulle het nie gesien kom nie. So ja. Ek weet nie.